Asse. My dagwoord vandag is Romeine 8. Nou, ons het al baie sterk gekyk na Romeine 8 en ek weet, jy ken Romeine 8 en so ek wil nou vir 'n paar vrae om sommer net 'n paar verse net so uit hulle hart uit, nie op te sê nie, maar uit te druk, dan gaan julle ons weet wat daar staan. Amen. Niet gestaan nie, amen, jy kan eerst begin. Daar sê, kom ons lees. My broer en my sis gaan lees hierdie gedeelte so 50 keer en kyk hoe dit sal ontplof in jou gees. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. As ek en jy in Christus is, Christus in my, toe jou hart vir God gegee het, en as jy verstaan jou identiteit in Christus, soos wat al hoe meer in die eindtijd, al hoe meer in die tyd, wil die vijand net seker maak, jy het geen identiteit nie. Is jy nou man, is jy nou een vrou, is jy nou een dit, is jy nou dat? Het jy die reg oor jou leven? Nee. Al hoe meer moet jy geskit word oor wat is jou identiteit. En dis wat die wereld daar buitenkant vir jou wil sê. Wie is jy, wie is jy nie? Wie sal jy wees, wie sal jy nie wees? Want jou oorwinning kom sodra jy jou identiteit verstaan. Jou oorwinning kom sodra jy jou identiteit verstaan in Christus. Maar daarvoor leer ken hom wie hy is. Wie is Christus, wie is Jesus Christus? Want as jy weet wie hy is, dan weet jy wie is hier in beheer in jou leven. Dan weet jy waar jy jou jouself eerste moet vind. Een leven verborge in Christus, wat geopenbaar kan word vanuit Christus, deur net een. En dis die Heilige Gees. Dis die Heilige Gees. Daar is een ontsaglike focus op die Heilige Gees in hierdie hele hoofstuk. En wat die Heilige Gees in en my en dier jou wil doen. Geen veroordeling vir die wat in Christus is nie, vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Hier is ons twee, wat my trek, na hierdie kant toe en na die kant toe. Kom ons sê, dis soos een magneet, en hierdie magneet is iets in my, maar hy trek ons in toe, maar hier is ons ook in my, met een magneet na die richting toe, wat in my trek. My broer, my sis, maar weet jy, hoe nader jy ons hierna toe beweeg, hoe meer is die aantrekkingskracht, as ek my effense kennis van 54 jaar gelede onthou. Hoe meer ek hier beweeg, is die aantrekkingskracht baie meer ontsaglik sterker in hierdie richting. En is die impak van die aantrekking na daai kant toe al hoe swakker. So waar ek kies om my te positioneer in die vlees, of daar waar ek my positioneer in die gees, en teenoor die gees, en met die Heilige Gees, kan het soveel makkeliker wees, want nie dier kracht of dier geweld, maar dier my gees, sê die Heere. Oeh, hier soos iets hier in die klank wat nie lekker is. Ek dink dis dalk, weet nie of dit anders nie. Maar, dankie, as ek sal verstaan, gebed eerstens positionering, dat ek in gebed myself aan God gee, dat ek myself sien in gebed, is nie net God wat na my toe kom nie, nader tot God en hy sal tot julle nader, sê die skrif. Hallo? So as ek tot God sal nader, soveel sal die aantrekking van die Heilige Gees wees, tot dit wat mooi is daar buiten, tot die mooi van God in die natuur, tot die mooi van God daar so, in sy heerlijkheid in die skepping wat ek kan aanskou. En ek sal daar die mooi kan sien, want ek wandel saam met die Heilige Gees, ek is in hierdie plek, waar die aantrekking van God, die aantrekking tot die mooi, die aantrekking tot die woord van God, die aantrekking, ek is aangetrokken tot sy liefde, ek is aangetrokken tot sy hart, ek is aangetrokken tot die woord van God. Ek kan soveel makkeliker wees. Maar as ek hier in die middel die hele tijd hierdie strijd het, na links of rechts, kan die aantrekking so
intenties. As ek leer hoe om in bitterheid en in oordeel en kritiek te wandel, die aantrekking, die versoeking, en die aantrekking noem ons meer versoeking, om my mond op te maak en kritiek te hee, my mond op te maak en my opinie net te lig. Dit is so, want ek het my so in die vlees gepositioneer, ek is aangetrokke tot hierdie opinie. Ek is aangetrokke tot hierdie gees van kritiek. Ek is aangetrokke tot verwerping selfs. Hallo. So ek kan my positioneer baie keer in 'n negativiteit en in 'n verwerping, want ek voel okay, as ek altyd oor my probleme moet praat, altyd my opinie moet lig, of altyd hierdie op en af van my emoties, dit moet bepaal wat gebeur. Maar in beginsel is dit eerstens, ek word aangetrek tot hierdie gemors. Vir die wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees, want die wet van die gees van die lewe, dit wat een beginsel is vir my om hier te lewe, saam die Heilige Gees, want die wet van die gees van die lewe, in Christus Jesus, het my vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Daai aantrekking word al hoe swakker. Want God het, wat vir die wet onmoontlik was, omdat het kragteloos was deur die vlees, deur sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur, het het terwille van die sonde veroordeel in die vlees, oh, dis 'n klomp woorde, sodat die reg van die wet vervul sal word, in ons wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees, en vir die wat nie in die vlees wandel, maar na die gees. Hoekom? Hier is 'n klomp wette, hier is 'n klomp probeer, en ek kan in die vlees probeer, onder die wet, in die vlees probeer, en dis my dooie werke, dis die probeerslag wat ek doen, ek probeer die regte ding doen, maar my boet, my sis, probeer jy volgens die dood van die letter, volgens die wet, ek weet ek moet nie dit doen nie, ek weet ek moet dat doen, ek weet hierdie is die regte pad, come on man, ons sit hier so, en hoeveel daar buiten in die kerk, hulle weet wat is dit, selfs soveel daar buiten wat God nie dien nie, weet wat is reg en wat is verkeerd. Hallo? Die verskil is nie of jy weet wat reg is of verkeerd nie, die verskil is, gaan ek die Heilige Gees toelaat, om my te vat onder die beginsels van lewe. Die wet van die gees van die lewe. Ek kan net deur die Heilige Gees onder hierdie beginsels van lewe leef. Anders gaan ek onder die beginsels van die dood lewe. Die beginsels van hoe jou lewe vernietig kan word. So sal die vlees vir jou sê. Die vlees, as jy wanneer jy in die vlees lewe, sal die beginsels geld wat dood in jou moet bring. Die beginsels moet geld wat dood in jou moet bring. Klaar. So onder hierdie wet, onder hierdie beginsels wat lewe in my gaan produseer, sonder ek dit self kan doen. Maar ek leef in hierdie beginsels van lewe. Wat lewe in my bring. Of ek leef in hierdie beginsels, waar ek nie sê, ek kies nou die dood, ek kies nou vernietiging in my lewe. Nee, jy hoef net in die vlees te wandel. Dan is jy onder die wet van die vlees. En die letter van die woord, sal die dood in jou bring. Maar dieselfde woord, saam met die Heilige Gees, sal lewe bring. Dieselfde woord. Maar as my en jou keuse, en die verskil is, Heilige Gees. Begin deur te sê, ek vat nie veroordeling nie, ek is in Christus Jesus. Daarom Heilige Gees kom, en lei my, in dit wat beginsels van lewe is. Iemand sê amen. Want wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar dit wat geestelik is, bedink geestelike dinge, want wat die vlees bedink is die dood, maar wat die gees bedink is lewe en vrede. Begin dink soos wat die Heilige Gees dink. Sy gedagtes is die gedagtes van die woord. Sy gedagtes, die gedagtes van die Heilige Gees, gaan oor Christus. Want hy sal ons net praat, nie uit homself nie, maar wat Christus gesê het, en hy sal my herinner, en hy sal my verduidelik wat Christus gesê het, want wat hy gesê het, is perfek volmaak.
wat Jesus gesê het. So jou gewete, jou geheue, lê in die Heilige Gees. Dit lê in die Heilige Gees, wat jou sal herinner. So vra die Heilige Gees, want hierdie woord, ek kan die woord, ek dis my moeilik om die woord te leer ken, want ek sukkel met swat, ek sukkel met my geheue. Ek dink nie jy sukkel met die Heilige Gees nie, of sukkel het jy 'n probleem met die Heilige Gees. Want God beloof, hy sal sy wette in jou hart skryf, God beloof, hy sal sy wette in jou verstand skryf, deur die Heilige Gees. So ek het die belofte, dat as ek kies, om in die waarheid te wandel, as ek kies, om die Heilige Gees toe te laat, om my te lei, beloof God, dis een belofte, grootste belofte van die nieuwe verbond. Kyk na die verbond dat ek in die laaste dag met julle sal sluit. Ek sal my gees uitgiet. Maar hy sê ook, in die laaste dag, ek sal vir julle een nieuwe hart gee. Hallo? Want ek sal my wette daar skryf en in julle verstand. Ek sal julle aan julle sondes nooit meer dink nie. En ek sal julle aan julle ongeregtighede vergewe. My denke sal wees volgens my plan, my drome, my toekomst vir jou. Dis wat Godse denke is, en hy sê, kry jou denke by my denke. Kry jouself by my denke. Want Heilige Gees, skryf Godse denke in jou hart, Godse denke in jou verstand, en God sê, ek gaan nie aan hierdie dinge dink nie, ek gaan nie aan die veroordeling dink nie, ek gaan nie eerstens dink aan wat is reg en wat is verkeerd en wat het jy verkeerd gedoen en wat het jy reg gedoen. Ek gaan dink aan my drome en die denke wat in my hart is oor jou lewe, die denke wat in my gemoed is oor jou lewe. Dis waar ek my positioneer in die nieuwe verbond. En die vraag is, gaan jy jouself daar positioneer saam met God? Godse gedagtes, gedagtes van hoop, om jou hoopvolle toekomst te gee. Ons ken hom, ne? Jeremia 29:11. Sit jou hart, sit jou gemoed, met jou denke, daar waar God is, in die nieuwe verbond. Maar daarvoor het jy die Heilige Gees nodig, anders kan dit nie. Dit wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar dit wat geestelik is, bedink geestelike dinge. Want die vlees bedink, wat hy dink is die dood. Wat die gees bedink is die lewe. Omdat wat die vlees, die volgende vers, wat die vlees bedink is vyandskap teen God. Want dit onderwerp hom nie aan die wet van God nie. Want dit kan ook nie. Jou vlees kan nie. En die wat in die vlees is, kan God nie behaag nie. Wat die vlees bedink, is vyandskap teen God. My broer, my sister, daar is een vyand van God, wat met jou praat. Daar is een vyand van God, wat in jou kan wees. Daar is die denke van die een, wat een vyand van God is. Jy het die vyand van God, wat met jou sal wandel. En hy gaan jou nie noodwendig los nie. Want hy het een hoop, hy het een geloof dat jy in die vlees gaan wandel. Dan kan jy in die vyand van God saampraat. Maar jy gaan hom nie so sê, kom ek in die vyand van God praat nou 'n bietjie saam nie. Nee, die duivel is nie stupid nie. So deur misleiding en wat my vlees sal wil doen, sal ek saampraat met die vyand van God. Kyk na oorloë, kyk na wie noem wie een vyand. En weet jy, soos kom ons sê die Russe en die Oekraïne ouwens en daar soos boeties en sissies wat met ander getrou het en hierdie Russe het met die Oekraïne een getrou en hierdie net met die een getrou. Dink aan die Palestijnen en daar is baie Christene onder hulle en die Israëli's en daar is Christen onder hulle, hulle is boeties en sissies in die Here. En soveel onder hierdie Hamas-story en 'n klomp ander demoniese goed vastgevang. Maar hy Palestijn het net, hy wil net oordenklike lewe hê. Maar hy moet hoor en hy moet vergiftig word deur bitterheid en oordeel en wraak. En dit is verkeerd en dit is reg en dit is wat verkeerd is en dit is wat reg is. En daarvoor sal ek my lewe gee.
Wie moet die lewe bring? Die kerk van Christus. Hallo? Die kerk van Christus is veronderstel om die lewe te bring. Ons het verlede Sondag daaroor gepraat. Jy kan die lewe bring daar hier terwyl jy sit. Jy kan die lewe bring tot die Israëli's. Jy kan die lewe bring tot die Palestijnen. Wanneer jy in gebed met geloof voor God gaan, gelei word deur die Gees. Maar ons kan net ons opinies gee. Maar solank ek net my opinie gee, moet ek verstaan, ek praat saam met die vijand van God. Maar wanneer my opinie in Godse denke is, wanneer ek Godse denke dink, dan is ek nie meer in die vlees. Hallo? So, dit gaan nie net oor, ek het hierdie versoeking om te steel, ek het hierdie versoeking om ontrou te wees, ek het hierdie versoeking om kritiek te hê, om te vloek, om te dat, ek het hierdie versoeking om woedend te raak, ek het hierdie versoeking om klomp gemors te doen, of verkeerde goed te, nee, ek kan nie verkeerde goed rook nie, net die rook, is in elf of verkeerd, nee, ek kan nie die rechte goed rook nie, oké, of die, of ek gooi die bottel, dis alright, maar jy rook en jy drink saam met die vijand van God, en jy raak gewoon dat, dis waar ek ontspan, saam met die vijand van God, daar is een vijand, wat wil seker maak, die Israëli's sal mislei word, en staan vir een fysische nasie eerstens, in plaas van een toevlug vind in Christus. Hallo? Dieselfde met die Palestijnen. Ja, hulle kan besluit om in bitterheid te staan, maar weet jy, Palestijn, ek kan ook in bitterheid staan, want my koning, weet jy wat het die Jode met my koning gedoen? Weet jy hoe afskuwelik het hierdie Jode my koning hanteer en my koning gekruisig, die een van wie ek die liefste is? Ek verstaan, Palestijn, maar weet jy aan die einde van die dag, ek en jy het dit aan daardie man gedoen wat ons net lief gehad het, wat gekom het in die vlees, Jesus Christus. En as ek dit verstaan, dit wat hy Hamas gedoen het teen die Israëli, dit wat hy van die Israëli's nou doen, teen die Palestijnen, Here, as dit nie vir u genade is nie, is dit ek. Want ek en hulle saam het nogal goed gedoen wat gruwelooslik is teen Jesus. Is ons sonde wat hom aan die, hoe sê hulle altyd, is ons sonde wat hom aan die kruis gehou het, nie die spykers. Is ons sonde. Maar aan die einde van die dag, sy liefde vir my en jou. Amen. Is ons hierso. My broer, my sis, maak seker, ontspan jy saam met die vijand van God. Do you relax with the enemy? Dis my en jou keuse. Wat die vlees bedink is, vijandskap teen God, want dit onderwerp om nie aan die wet van God, die beginsels van God, dit kan nie. Julle is echter nie in die vlees nie. Hy spreek met hulle en sê, nee, maar dit is ons nie waar jy gevind word. Ek en jy is nie eerstens daar nie. Toen ons leven van God het gegeet, is ons in Christus. Ons is in die geest, as namelijk die geest van God in julle woon. In jou woon nie die vijand van God. In jou woon die een wat getrou is eerstens tot die drie eenheid. En die geest van God sal jou altyd intrek tot die drie eenheid. Intrek tot Jesus. Jesus sal jou altyd intrek en die weg oopmaak tot die Vader. Die Vader sal altyd sê, dis my seun, dis my geliefde seun, luister na hom op die berg van verheerliking. Mag dit so vir jou wees. Mag jy een leven hee waar jy Vader, Seun en Heilige Gees en hulle dynamika in jou leven sal herken. Maar as Christus dan in julle is, dan is die lichaam ons dan nou dood vanwe die sonde, maar die Gees is leven vanwe die gerechtigheid. Wat sê dit? As Christus dan in ons is, is die lichaam dood door die sonde, dan hoef jy nie die versoeking te nie, want die dooie lijk, het nie een versoeking om te gaan steel nie. Hallo, hoekom? Want hy is dood.
Ach, goeiemôre, is julle nog hier? Want hy is dood. Daai ding wat dood is, het nie 'n versoeking om te gaan steel nie, want hy is dood. Mag dit so vir jou wees. As jy daai vrees wil hê, nee, waar kom hierdie vrees vandaan? Daar's nie 'n adres nie, dis verkeerde adres hierso. Want ek weet wat 'n gees het ek ontvang. Nie 'n gees van vrees tot slawerny nie. Amen. Maar jy moet jouself beskou, jou vlees, as dood. Kom ons sê die vlees moet vrek. Ok, net hierso mag jy dit sê. Die vrek woordjie. Dan is die lichaam dood vanweer die sonde, maar die gees is lewe vanweer die geregtigheid. Geregtigheid, jou statuur in Christus. En as die gees van hom wat Christus uit die dode opgewek het in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het ook julle sterflike lichame lewend maak deur sy gees wat in julle woon. Kyk na die drie eenheid. Vind jou geloof in wat God gedoen het. Vind jou geloof in hoe dood nie kon staan waar die gees van God was. Waar die gees van God is, word dit wat dood is lewendig. Dit wat dood is lewendig. So gee jouself oor aan God en sê nee, ek is dood oor die sonde, want deur die kruis van Christus het ek gesterf, Onmiddellik die gees van God, waar hy kom, waar hy in jou woon, sal elke stukkie dood lewe word. As jy die Heilige Gees toelaat, sal dit wat dood is in jou lewe, daai passie om iemand te vertel van Jesus, daai branding om vir iemand te sê, man, hey man, jy het die Here nodig, jy is kosbaar vir Jesus, jy moet jou keuse maak voor God, daai branding sal weer lewend word, maar so ver as wat jy die Heilige Gees nie toelaat nie, sal jy nie noodwendig 'n begeerte hê om vir iemand te vertel van Jesus, nie noodwendig nie. Geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Ons het daar begin. Geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Maar wanneer jy 'n geeswandel wil hê, wanneer jy 'n dinamika met die Heilige Gees wil hê, wat alleenlik dan jou lewe ligter kan wees saam met God, en nie swaar nie. Gaan dit swaar wees, en dan gaan ek die veroordeling hoor, ek is veronderstel om met mense te praat, ek gaan die veroordeling hoor, ek moet eindelijk met die man al lank al gepraat, die veroordeling, ek moes hierdie man al lank al gesê, die waard vir die Here, ek moes gaan die veroordeling hoor, dat vir die kinders moes ek verduidelik het vir hoe ontsaglik kosbaar hulle vir die Here is, ek gaan die veroordeling hoor, of hierdie bloed van Jesus is ek vry, en ek laat die Heilige Gees toe, om hierdie passie in my te laat brand. Mag ek en jy oordenklik ons lewe evalueer, en die gees wat nie veroordeling bring nie, maar oortuiging van sonde, sodat ek vry kan kom van die feite, en vry van die feite, maar vry in die waarheid. Maar ek kan nie vry van die feite van my omstandighede word, as ek nie in die waarheid is nie, want net die waarheid maak vry. Ek kan nie myself vry maak, maar net die waarheid maak vry. So ek kan offense vat oor, die nie dit gedoen, die nie dat gedoen, die nie dat gedoen, ach, en solank as we die kerk sulke goed doen, is die kerk lam gelê. Want jy gaan altyd fout vind met iemand, en jy kan altyd fout vind met iemand, en daar boop al die enorme lot foute van die mense om jou, kan jy glo, is God nog steeds bereid om binnen die persoon te kom woon. So, ek wil nie noodwendig na by hom kom nie, want hy ontstel my, die persoon. Maar God is bereid om nie na by te kom nie, maar in hom te kom woon. Kom ek begin wandel in die gees, en nie in die vlees nie, want in die vlees bring dit dood in my, maar in die vlees bring dit dood in ander. Jy weet al een ding gesê, en besef, ek maak nou dood, wat binnen iemand anders is, om my. Want wat ek praat, is nie gees en lewe nie. Maar as ek nie gees en lewe praat nie, dan is dit nie, ek kies die dood nie, nee, dit gebeur net. As jy nie die licht aan sit, gaan het donker bly. So is nie, ek kies dat het donker bly. Ek kies net om nie die licht aan te sit nie. Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars nie aan die vlees, om na die vlees te leven, want jylle,
as jylle na die vlees lewe, sal jylle sterwe. Maar as jylle dier die geest die werke van die lichaam doodmaak, sal jylle lewe. Want allemaal wat dier die geest van God gelei word, die is kinders van God. Volwassenheid en leiding. Die twee gaan saam. Volwassenheid en leiding, die thema. Vir vandag. Ek moet die Heilige Geest toelaat om so in my te werk, dat ek kan volwassen word. Ons het nou al gesê, wat is onvolwassenheid? Dis, Heere, ek het dit nodig, Heere, ek het dat nodig. Ja, daar die verlore seun het nie sy pa so goed gesteel nie. Come on, man. Hy het nie sy pa so goed gesteel nie, hy het dit gevra. En jy kan in gebed baie goed vra, maar soos 'n verlore seun, met die goeikies wat jy soek. Wat regtig vir ons reg en verkeerd, regtig joune is. En wat die pa, wat Vader God, regtig vir jou toekoms het. Hy het regtig vir jou 'n sekere deel, 'n sekere blessing. En jy kan dit regtig vra. Sonder om te steel. Maar jy vra dit in die vlees. En wat jy doen is in die vlees. So jy my gebede kan so lekker in die vlees wees, dat jy die dood in my bring. Dan moet ek my eerder glad nie bid. Kom ek los dan gebed heeltemal. As wat ek net in die vlees bid, want wat ek my mond oopmaak in gebed en in die vlees bid, sal die dood in my bring. Maar kom ek vra die vrees van die Here wanneer ek met God praat. Here, ek het jy hulp nodig wanneer ek met u praat. Dat ek met respek sal praat. Dat ek met integriteit sal praat. Dat ek volgens u wil sal praat. En dis nie sommer net 'n warra-warra verhouding met die God van die heelal nie. Dit gaan nie werk nie. Daai disrespek bring die dood. En ek kan leer hoe om disrespekvol te wees in my vorm van gebed, in my vorm van hoe ek die woord hoor as ek nou hier sit. As iemand anders die woord lees, as jy hierdie woord voor jou oop het, kan ek kies om in die vlees te kyk en daai woord wat ek vanaand gaan lees, gaan dood in my bring. So lees die Bybel vanavond of morgenochtend en jy het meer dood en meer vlees in jou. As ek nie met respek onder leiding van die geest het lees. En sê, Here, ek wil nie aan hierdie woord vat, as die geest nie saam met my aan hierdie woord vat nie. Want die woord van God is die swaard van die geest. Maar kom, ek vat my die vlees en een oordenklike, goeie fariseerskrifte geleerde wat sê, kruisig om, maak dood alles wat van Christus is in jou leven. Maak dood dit wat van Christus is in jou leven. Sê wie? Die sondaar, die fariseer. So vanaand kan jy seker maak dat jy 'n beter fariseer word. Deur te bid in die vlees, of deur na die woord te luister in die vlees, soos nou, of die woord net gewoon te lees. Maar kom ek vat nie aan gebed nie, kom ek vat nie aan 'n verhouding met God, kom ek vat nie aan die naam van Jesus, kom ek vat nie aan hierdie woord van God nie, as ek nie dit doen, saam met die Heilige Gees. Om te sê, Here, ek kan nie. Hoe daai man gesê, Here, jy hoef nie te kom nie. Jy hoef nie eers te kom nie. Want ek verstaan gesag. Ek verstaan gesag, dat ek so kan maak. En allemaal reageer. Nee, ek verstaan gesag dat ek kan beveel, maar ook ek verstaan gesag omdat ek onder gesag is. Jy verstaan alleen gesag en autoriteit as jy onder gesag kan funksioneer. Maar as jy altyd 'n issue het met gesag. Okay? Maar as jy issue het onder gesag, het jy nie gesag vir die woord nie. Van die woord het gesê, dat jy onder gesag sal staan. Een groot ene wat ons altyd sê, ne, is Matteus 28. Gaan jy en maak disciples. Wat beteken dit? Laat iemand kom. Nie net jy, gaan nie. Laat iemand na jou toe kom en jou een disciple maak. Dit beteken, daar is een sekere patroon. Daai coaches van die klomp springbokke. Hallo. Hulle moes luister, hoe het hulle daar gekom? Net omdat hulle talent het? Nee. Omdat hulle nie stupid was nie.
Omdat hulle in hulle kop besef het, wat die coach vir my sê, dit gaan ek doen, al voel ek, ek vrek, ek kan nie meer verder oefen nie. Ja, ek sal moet, want dis hoe ek het sien. Hallo? En hy bring die gevoel van, ek is nou vrek moeg, dit gaan nie meer so werk nie. Ek is hier so, ek moet myself gee vir die span, maak die sak nie, al is daar pyne, al het ek een pyn, al het ek een stukkie wang wat gescheer is vir die wat gekyk het. Hallo, maar ek is bereid om die pyn te vat, want daar is het doel. Maar jy moet my sis, hoe ver is ek en jy bereid om een bykie pyn te vat vir die doel? Pyn wat omstandighede tot my gebring het. Pyn, want ek sien my spanmaat, ek sien my boetie en sissie in die Here, en ek is deel van die lichaam van Christus, en vir hulle om ook deur te breek, vir hulle om te geniet die volheid wat God vir hulle het, moet ek deurbreek en moet ek myself gee. Want die lichaam, as hierdie in pyn is, daar in pyn is, hier pyn is, daar in pyn is, en almal is in pyn, en ons hou die pyn, en ons maak hom net toe met vrotpleisters, en ek weet nie wat als nie. Ons werk teen die lichaam. Ek werk teen die lichaam. Wie? Kind van God werk teen die kind van God. Want die kind van God het respect vir die vijand van God. Ja. Mag ons een span word, wat onder leiding van een kaptein, en daar die coach wat praat met hulle, wat gaan, wanneer kom een nieuwe ou op, wanneer kan hom aan een ou af? Wanneer kan hierdie in een skuldig voel, want dit is nou my skuld, dat ons nou verloor het, gisteraand vir iemand, vir hulle gesê. Ja, weet jy, op een tydjie dan verloor ons, omdat 2 of 3, een vrot gesindheid het. Hallo? Hoe sê, laat die, vrot appelkie, dan word alles vrot. Jy al gesien, in een gesin, of in een gemeente, of in een sel, dan het iemand een issue, en het leed die hele sel lam, of, daar is 3 of 4 wat met gif in een gemeente inkom, en dan, wat? Het is net so. Die vijand is slim. Die vijand is slim, hy is nie stupid. Dan is daar soveel vergiftig, op een mooie manier. Op een mooie manier. Maar het begin by my en jou leven, wat ons besluit. Ek gaan die woord vat, ek gaan die woord hoor, ek gaan bid, ek gaan selfs die woord belei. Maar nie vlees. En ek bring meer dood, en meer dood, en meer dood. Want daarmee gaan ek mense evalueer, en ek gaan myself evalueer. En ek gaan net meer, en meer in performance kom, en meer onder veroordeling. Mag God ons vry maak. Amen. Allemaal wat hier die geest van God gelei word, die is die seuns van God. Seuns. Die wat regtig dan nou uit hierdie lewe uitkom, uit hierdie probeer lewe, in die vlees, en die hele tijd met die vijand van God fellowship het. As hy sy rug draai en sê, die goed het gevrek in my leven, en onder die geestleiding kom, dis een man wat volwassen word, wat nie eerstens aan homself dink nie, maar wat is die bedoeling van God? Die geest ken die dieptes van God, en hy wil die dieptes, die diepte van Godse hart van liefde, die rijkdom van die diepte van sy liefde, en die kostbaarheid van die diepte van jou vader, wil die Heilige Geest in jou openbaar. Net hy kan dit vir jou doen. Maar is nie cheap, dis nie goedkoop nie. Die perel is nie voor die vark nie. As ek en jy, ons kan nie sê ons soos een vark gedra. Nie, een vark is maar net gewoon volgens sy identiteit een vark, nie. So hy gedra baie beter as die ou wat die attitude het. Ja, maar as ek en jou in die vlees gedra, jy is een vijand vir hy boetie. Jy is een vijand vir hy sissie. Want jy loop saam met die vijand. En die boetie en sissie probeer in die geest loop. Probeer in die geest loop. Moet nie vir iemand raad gee. As jy nie besluit, maar wat ek sê, wil ek seker maak dat wat ek sê, is van die Heilige Geest. Ach, die Heere moet my help. Die Heere moet jou help. Nee. Amen. Kom ons mors nie meer tyd nie. Kom ons mors nie meer tyd nie. Maar kom ons word volwassen, want die wat gelei is, nie dier die vlees nie, maar gelei is dier die geest, oor wat is die bedoeling van God, wat is die hart van die vader, wat wil God hier moet ek doen? Dis een seun van God, dis een volwassen kind van God. Die ander is kinderachtig, of ek is volwassen, of ek is een kind wat volwassen word, of ek is een kind wat kinderachtig word. Daar is nie een ander weg.
Dat is nie net prachtige kind nie. Dis een kind in oprechtheid wat volwassen wordt, of is een kind in oprechtheid wat kinderachtig wordt. Ons het die Here nodig, en ons het die Geest van God nodig. Hallo, die wat die Geest van God gelei word, die is seuns van God. Want, hoekom? Want jy het nie ontvang een geest van slavernij om weer te vrees nie. Jy het nie ontvang een geest wat jy in bondies wil sit nie. Jy het nie een geest ontvang wat jy wil bind onder die wet nie. Ek mag nie. Dit is vir die kinderachtige een wat wil in die vlees wandel. Jy het nie so'n geest ontvang nie. Van slavernij om weer te vrees nie. Maar jy het ontvang die geest van aanneming tot kind. Geest wat jylle bring in een eenheid met jylle vader, aanneming tot kind, door wie ons roep, Abba Vader. Jylle het ontvang die geest wat vir jylle die woorde sal gee, omdat die geest vir jylle verduidelik jylle identiteit. Papa God, Abba. Abba, wat betekent papa? Papa Vader. Die geest wil jylle altyd inbring tot hierdie unieke, kostbare verhouding met God as jou vader. God wat besluit het, ek gaan iets skep, wat soos my gaan lyk, en daar iets wat soos my gaan lyk, gaan vir my sê, Vader, gaan vir my noem, Abba, dit gaan vir my wonderlik wees, ek gaan het geniet, dis wat ek soek, dis die begeerte van my hart, meer as hemel, en alles wat ek in die hemel het. Gaan ek een wees skep, gaan my gees in hom sit, dat hy tot my reageer en sê, Abba, Heilige Gees getuig in my gees, en roep uit in my gees, Abba, hy roep uit die identiteit. Hoe kom ek die identiteit het as kind? Omdat God my vader moet wees. Dis wat die gees gaan doen. Gees van aanneming tot kinders, deur wie ons roep, Abba Vader. Die geest self getuig saam met ons geest, dat ons kinders van God is. Die geest self getuig saam met ons geest, maar my boet, my sis, dan is daar ander geeste, wat getuig saam met my vlees, dat daai ou verkeerd is en dat jy reg is. Daar is een ander geeste, wat so reg is, om saam met jou te getuig, om saam met jou te stem, dat ja, dit is so. So as die man met die geest van verwerping loop, en jy loop met die geest van verwerping, of jy begin met die gedagtes van verwerping, is die geest so gereed, so opgewonde, om te kom getuig saam met jou, dat ja, jy is nie goed genoeg nie. Jy sal dit moet doen. Jy sal hierdie ding moet recht kry, en jy sal die ding moet recht kry, en jy lewe sal die ding moet recht kry, en jy somme moedeloos na die 10 goed wat jy hoor, wat jy moet recht kry, want jy luister na dit saam met die geest van verwerping. Daar is baie demone wat saam met jou kan getuig. Daar is baie demone wat saam met jou gedagtes, jou siel kan getuig, maar daar is net een geest wat met jou, saam met jou wedergebore, kostbare geest kan getuig. En dis die geest van God. En hy sê, as Christus dan in julle woon, en julle in Christus is, en die Heilige Geest in julle woon, dan hoef julle mos nie meer nie, in die vlees te wees nie. Julle hoef nie. Want in jou woon die geest wat kan getuig en wat wil getuig oor een fantastische kostbare leven wat jy saam met Vader God kan hê. Is dit nog hier? As ons dan kinders is, erfgename van God, mede erfgename van Christus, as ons namelijk saam met hom lei, so dat ons ook saam met hom verheerlik kan word. Want daar is soveel goed, erfgename, wat beteken? Vader het soveel goed vir julle. Vader het soveel goed vir julle. Soveel goed wat hy vir jou beplan het in jou leven. Erfgenaam. Nie net as gevolg van wat Christus gedoen het nie, maar saam met hom. Soveel goed wat God saam met Christus vir jou wil gee. Hoekom? Want hy wil hê, jy moet het saam met sy seun geniet. Hallo? Ek is weer in versoeking om te sê, want onthou, jy is nie een seun, jy is nie een kind van Jesus. Jy is nie. Die kindertjies van Jesus is nie papa nie. Ons veroordeel nie die een wat so sê nie. Maar Vader God is nie jou oupa nie. Want Jesus is die seun van God. Jy is nie Jesus se seun nie. Jy is mede erfgenaam saam met Christus as 'n seun in die seun van God. Wat erf van die Vader
Hallo? So die Vader gee die erfporsie, maar die erfporsie tot jou leven gee hy net in Christus en saam met Christus. Jou kunskap lê in Christus en met Christus. Oké, okay, het ons daai. As ons daai hele beginsel vat en alles tot en met daar. Van wat trek jou soontoe, wat trek jou soontoe, vind jou in Christus, word geleid hierdie gees, van, verstaan die gees wat in jou woon, en wat die gees in jou wil doen. Dan sê hy, want ek reken dat die leiding van hierdie teenwoordige tyd nie opwek, nie opweeg teen die heerlikheid, wat in ons geopenbaar sal word nie. Wat sê dit? Dan is daar nou die hele klomp, wat ons duidelik nou nie vandag gaan oor praat nie. Een lang gedeelte, kom ons sê, een makkelike 10 verse, wat ek maar net so sal oorvlieg nou. Wat sê hy? Die gees van God is nog in my. Hier loop ek om en ek gaan in die vlees. En hier kom ek in die vlees. Ek kom in die vrees. Die gees van slavernij ontvang om weer te vrees nie. Maar ek kan kies om te kom in die plek van vrees, angstigheid, negativiteit en whatever. Net na myself kyk en om my omstandighede. Ek kan kies. Maar hier waar ek in die vlees is, kom die Heilige Gees en hy bring 'n sug. Nee, wat sê hy? Want die skepping wag met raak helsende verlange na die openbaring van die seuns van God. Die skepping is tot nietigheid onderworpe. Maar die hele skepping sug en ons sug saam met die skepping tesame in barensnood. Wat? So hier is 'n sugting in my lewe. Daar is 'n sugting in die nasies. Daar is 'n sugting met al hierdie oorloë en die daar is een sig in my en jou. En daar is een sig van kommer en klomp gemors, wat ek moet deel en wegloop van. Maar daar is een sig wat ek moet besef, dis die Heilige Gees in my. Wat een sigting bring, en wat net een release gaan bring, van ek kies om in die Heilige Gees en met die Heilige Gees te wandel. En hierdie sig is, die skepping wag met reikhalsende verlange. Daar is 'n verlange, daar is 'n verlange dat jy volwasse sal word. Daar is 'n verlange dat jy sal volwasse word. Die openbaarmaking van die volwasse kinders van God. Openbaarmaking van die seuns van God. Daar is baie kinders van die Here. Maar God is nie geopenbaar deur hulle nie. Daar is baie kerke. Maar daar is soveel keer in ons levens, my moet my sies, wat Christus nie geopenbaar is nie. Och, en ons kan probeer volwassen word en begin oordeel, dis die dan jy eerst moes lei. En ander oordeel hoe verkeerd hulle is. As jy eerst moes lei, nog meer as die kinderachtige een. Maar hier, deur Godse onsaglike genade, gaan die Here jou nie begewe, hy gaan jou nie verlaat nie, maar hy gaan 'n sig bring in jou. In hierdie area van jou lewe gaan hy 'n sigting bring. En as jy dit verstaan, en jy saam met die sigting van die Heilige Gees wandel, gaan daar gebore word, want dit is soos 'n barensnoot van iets wat mooi is, iets wat kosbaar is. Hallo? Wie vloek die kind wat in haar is? Net die een wat demonies moet beset wees. Watter ma vloek die kind in haar, en sê, dis 'n vijand, nie iemand wat absoluut die duivel gelei is. Maar as ek verstaan, wat hierin is, is het, dit is mooi. So die sig, is 'n bewys van iets mooi, wat God het. Daar is iets mooi wat God, hoekom, waar is jy? Want die skepping is aan nietigheid onderworpe, nie gewillig. Dis ons skuld. Maar vers 21, in die hoop, dat die skepping sal vrygemaak word, in die hoop, dan praat hy hele paar plekke van die hoop. Die hoop gaan oor, hy weet, die skepping weet, daar is 'n sigting in die skepping. Want in die beginsel, kom ons gaan nie nou teologies daarop in nie, is daar 'n wete van, daar kom 'n deurbraak. Van die skepping verkondig die werke van God, die heerlikheid van God.
En wanneer jy die werke van God verkondig, my broer, my sis, wanneer jy na die mooi in die lewe kyk, wanneer jy positief is en die mooi na die lewe kyk, dan skep jy 'n verwagting tot die mooi. Die wêreldse ouens wat die beginsel verstaan, praat van positive thinking, positive confession en al die goed. Die ouens verstaan die beginsel. Maar hulle gaan nie God sien in dit nie. Maar hulle kan sekere goed sien. Hulle kan hulle gedagtes op 'n manier in lyn kry, want dit is nog steeds 'n goddelike beginsel. Maar hulle gaan nie God in dit sien nie, want hulle is nie gered nie. Hallo? Maar ten minste is hulle baie keer baie slimmer as baie kinders van God, wat eintlik die beginsel moet verstaan. Maar ons spreek dit nie meer, ons net af van Jesus dan. Die kinders van God, die kerke van God gaan volwassen word. Maar ongelukkig, baie keer as het skirrings is, as het oorlog is, ewe skielik, sonder dat die een die ander moet oortuig, is kerke bereid om saam te bid. Is kinders van God bereid om, dis die jong, die difference is, nee, nou moet ons. En kom die omstandighede, en kan alles ten goede meewerk vir die wat God lief het, dis ook in Romeine 8. Wat alles ten goede kan meewerk, as ek deur die Gees gelei word, kan alles ten goede meewerk. Alle dinge is Godse knegte, sê die ander skrif. Dit beteken, wat om my gebeur, kan 'n dienskneg word tot Godse plan in my lewe. Alle dinge om jou kan 'n dienskneg word. Alle dinge waarmee jy sukkel, alle ding wat jy dink is 'n issue met daai en daai ene. As jy dit voor God bring, kan dit 'n dienskneg word. 'N dienskneg vir jou om te leer, om soos God te dink, te vergewe, genade te gee, respect vir daardie persoon, om in Godse liefde te plaas, en dit is tot voordeel van jou lewe. Jy het meer soos God geword, jy het begin dink soos hy, die denke van God, nie die denke van die vijand wat die dood in jou bring nie, maar die denke van God, wat die vryheid vir jou gee, vir kwaliteit lewe. Deur wie? Deur daardie ou wat jou irriteer? Hallo. Ag, is julle nog hier? Want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in barensnood is tot nou toe. Nie alleen dit nie, maar onsself ook. Onsself ook wat die eerstelinge van die Gees is. Ander dag se praat. Ons sug in die afwagting, ons sug met 'n afwagting. Daar's iemand wat net gaan lê. Hy kan nie so in die vlees wees, hy kan net lê. Hy kan net voortgaan soos jou vrot vis wat maar net stroom afswem. Jy kan maar net aangaan. Maar as jy ongelukkig, ek weet nie wie van julle het al gesien nie, as jy begin in die woord inklim, as jy moet begin bid, en jy begin bid, en jy begin die ding recht doen, dis asof jy voel, dis nie asof net, ek doen nou die recht ek en, die duivel kom teen my, nou kom die duivel teen my, ja, dis heel moontlik so, maar, wat eintlik in jou gebeur, wanneer jy begin die regte dinge doen, my broer, my sis, die regte goed ding, die by die woord inkom, en vir ouens begin praat oor die Here, in die woord om in gebed kom, is dit amper soos partykeer kan daar 'n benoudheid in jou kom. Kan jou lewe amper partykeer voel, dit word nou meer ingewikkeld. Weet jy hoekom? Want hier kom 'n sug, die sug staan in jou op, die Heilige Gees bring hierdie sug, want as jy dan wil bid, as jy dan my wil soek, sê die Vader, dis waar jy nie moet wees nie, hier moet jy wees, gebore in jou. Maar wat eerst gaan kom, is nie net klik het die klik en alles is, dis soos iemand ons kan sê, ja, maar daar is bevry, weet, iemand het my aan opgeleid, daar gaan die tyd wel, bom, is bevry, en daarna, die huis is leeg, daai ou duiweltjie gaan, soek 7 wat slegter is as hy, kom word in jou, die uiteinde van daai mense is 10.000 maal vrotter, in distraction, of, jy is bevry van daai demoon, van verwerping, maar nou, moet jy toelaat, dat in jou gebore word, dat wanneer die vijand aan jou toe kom, sien jy maar hierdie huis is gevul, met wat gebore is, hier jou lewe, wat van God afkom. Dit wat in jou kom, is hier net klikkie te klik, en hier sit ons een sitkamer stel, en ons sit dat, en ons, wat in jou gebore moet word, is jou huis soos een baarmoeder, en wat hier gebed, geloof, die woord spreek, in jou moet groei,
So ek kan bevry word, ek kan 'n deurbraak hê, ek kan 'n ding verstaan. Wow, ek het daai ding gehoor. Sondag het ek daai ding gehoor, of in my tyd met die Here, ek het hierdie ding gehoor, of ek het daai preek geluister, of ek het daai preek geluister, wat wat. En wow, die revelation het gekom. Okay, wat nou? Want as jy nou nie met daai woord gaan werk nie, daai woord, daai revelation wat jy gekry het, was nog net die saad. Maar die saad word genoem saad, want hy moet nie net ontkiem nie, hy moet groei en hy moet 'n oes oplewer. Dis die konsep van die woord saad. Maar dit is lekker, ek het hierdie, ja, ek verstaan nou hierdie ding, yes, hierdie ding, ja, en op die ouwe het, sit ons met soveel saad, maar van die saad kan vrot, en dan raak ek gewoond aan die saad, en dat ek niks met saad hoef te doen nie. Want ek het geleer om net mooi niks met die saad te doen. Want as jy die saad, as jy die woord moet deurwerk in jou lewe, dat die woord begin werk in jou lewe, dan baie keer is die eerste ding, een sug, met ryke hals en een verlange, maar as jy die hoop toelaat in jou, die hoop wat jou gaan beskerm, en gaan werk met hierdie saad, dat die Heilige Gees die woord, Heilige Gees die woord laat ontkiem, gaan dat 30, 60, 100-voudige oes wees. Jy gaan dit nie werk, maar dit lê in die saad. Dit lê in die onverganklike saad, die woord van God. Hy sal dit doen. Hy sal nie leeg teruggeer tot God nie. But for the reason why the word of God was sent into your heart, into your life, it will accomplish what it was sent for. Die woord sal werk. Nie jy, die woord sal werk. Nou is dit nie net jy wat moet werk nie. Dis in die vlees. Maar as jy deur die gees gelei word, gaan die woord werk in jou lewe. Die woord gaan het vervul. Die woord gaan het vervul. Want jy gaan staan met die swaard van die gees. Swaard van die gees. Nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees. Sagaria 4:6. Ons gaan vir 'n landing. Is julle nog hier? Daar sê, met al hierdie, net so dan, nou in al hierdie goed, wat jy praat van die hoop, en die hoop, ons het gered in hoop, en die hoop, wat gesien word, is nie hoop nie, maar dit wat jy dan nie sien nie, en dit is daar een hoop, en ons wacht daarop, met volharding, omdat daar een hoop is. Net so dan, wat nou? Hier gaan ons weer terug, die focus op die Heilige Gees. Net so, kom ook die Gees van God, ons swakhede, almal sê swakhede, vir hierdie proces, my woed, my sis, om nie in die vlees te wees, nie in die gees. Dit is nie makkelijk nie. Dit is een sug, dit is een gebore, dit is een verlange. Maar vir wanneer ons voel ons swak in dit, is die gees so gereed om ons te hulp te kom. So gereed. Want net so kom die gees ons swakhede te hulp. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie. Ons weet nie hoe om die regte posisie voor God te kom nie. Maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge. Hey, my sis, dis baie van spreek in tale. Van bid in tale. Bid in die Gees, bid in tale. Bring jouself in lyn, want jy weet nie wat om te bid nie. As jy bid in tale en verstaan, dan bid jy in God se perfekte wil en jy kom in lyn met daai kompas, jou wese wat soontoe kyk, al hoe meer begin jy soontoe kyk, want jou gees kyk soontoe en jou gees is wakker, en waar jy in jou, open the eyes of my heart, Lord, that I will see you. Open the eyes of my heart, Lord. Verstaan gebed, verstaan die woord, verstaan bid in tale. Die gees is gereed om jou swakhede te help te kom, om nie om jou te veroordeel nie. Die letter van die woord gaan jou veroordeel, maar die gees gaan vir jou lewe bring. Ons is nog hier. Want ons weet vir wat, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk. Daar is ons nu klaar. Ons gaan nu nie verder aangaan nie. So as jy nou nog 3 sondagse preek en nou, kom ons sê, nou klaar het, dan kom ons by vers 31. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê, ouwens? As ons dan nou waarachtig hierdie goed verstaan, en verstaan hoe die gees daar is, en al hierdie facette, dan sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hoe kan jy dink dat jy saam met die vyand wandel? Wandel saam met God. Daai goed kan nie teen jou wees nie. Want God het hulle oorwin. God het hulle oorwin. God het hulle oorwin.
Jy het nie 'n geveg met die vijand die altyd. Jy het nie geveg van die vijand met die vijand nie. Jy het die altyd 'n geveg met die vijand as jy verhouding met die vijand het. As jy verhouding met die vijand het, dan het jy 'n geveg met hom. As jy jou verhouding met jou spanning het, met jou angstigheid, met jou negativiteit het. As jy verhouding het met die ding, dan gaan jy met hom veg. Hallo. Die ding van hierdie twee se paai het geskei. Want as hulle by mekaar is, as daar 'n verhouding is, dan is daar net 'n fight. Ek gaan nie met daai boetie, ek gaan nie met daai leier, ek gaan nie met daai sit, ek gaan nie met my pa of my ma of my broer, of ek gaan nie, ek stap uit die verhouding uit, want as daar 'n verhouding is, dan is daar 'n geveg. God sê, kom uit die verhouding met die vijand. Hallo? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Want jy het so 'n verhouding met God gekom, daar is nie 'n verhouding met daai goggas nie. So jy kan nie meer in 'n geveg wees nie, want jy het uit die verhouding uitgestap, uit die verhouding met issues, uit die verhouding met wys die vinger, uit die verhouding met hierdie vrees of verwerping, of vrees vir verwerping. Jy het uit die verhouding uitgestap, maar man en vrou skei, ons het uit die verhouding uitgestap, maak jy wat nou die rede of nie rede nie. Hallo, en nou voel ek vrede, wanneer God dan vir my is, en ek verstaan hierdie geestdinamika, om saam met die geest te wandel in die gebed, en ek gaan nie alles herhaal, die 10 punte wat ek nog genoem het nie. As ek hierdie ding verstaan, hoe kan iets teen my wees, want ek is nie my in verhouding met die vijand wat teen my is. Is ons met mekaar, asseblief hoor dit, en anders is jy nou so bykie rugby moegheid oor jou het. Onthou volgende week as jy die preek kry. Sê net in die week, Here, vergewe my waar ek so bykie ingeslijmer het. Ek sal nie in die vlees wees nie, ek sal volgende Sondag luister. Alright. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hoekom? Want hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het, maar hom vir ons allemaal oorgegeet, hoe sal hy nie saam met hom ook ons alles genadiglik skenk? Alles genadiglik sien. Maar as ek nie in die gees wandel nie, as ek nie wegloop van die vijand nie, gaan ek nie sien hoe God vir ons alles genadiglik skenk. Maar sit ek hier so en bang, ek is bang, ek het nie genoeg nie, daar is nie genoeg sekuriteit nie, en God moet vir my skenk, hy moet vir my skenk, my, die verlore seun, wat my toekoms is, wat die Here vir my beloof het, ek staan op die beloftes van God. Maar as ek verstaan wie God is, en die verhouding met die vijand verbreek, en onder die geesleiding is, hoe sal hy dan hier saam met Christus vir ons ook alles, met twee elle, alles, genadiglik skenk wat hy aan jou beloof het nie. Maar is nie cheap nie. Hy gaan nie vir jou cheap gee nie. Dis soos prostituut verhouding. Glad nie, met alle respect gesê. Daar is nie so verhouding nie. Dit gaan kwaliteit verhouding wees. En van die kwaliteit verhouding, as ek dit verstaan nie, verhouding met die vijand verbreek het, hoe sal hy nie saam met hom. So my fokus is nie daai goed nie. My fokus is Christus. En ook nie met Christus so dat ek die goed kan kry nie. Maar wat God eintlik sê is, hoe sal God dan ontrou wees aan wat hy beloof het? As hy sê, hoe sal hy dan ook nie saam met hom ook ons alles genadiglik skenk? Hoe sal God dan, as hy vir ons Christus gegeet, dan ontrou wees aan sy eie beloftes, aan alles wat hy vir jou beloof het? Dis eintlik maar wat het sê. Maar in ander taal, as hy dan vir jou Christus geet, saam met Christus sal hy vir jou alles genadiglik skenk, want hy is 'n getroue God. En dan eindig hy met, as ons dan op die beskuldiging, omdat ons al hierdie goed verstaan, maar ons moet uit die plek van veroordeling kom, die eerste versie, dan gaan hy so en hy sê, wie sal dan beskuldiging inbring, in die uitverkorenis van God, want God is dit wat regverdig maak, deur sy seun, wat gesterf het, opgewek is, aan die rechterhand van God, is van ons intree ook, die as intercessor, Jesus Christus homself. Wat sal ons dan skei, en wie sal ons skei van die liefde van God? Hallo, verdrukking, benauwdheid, wat sal omstandighede gaan jou skei van die liefde van God? Want hier, as jy die gees toelaat, high five, nee, jylle ken die high five in die Bijbel, nee, jylle onthou ons, nee. Tring, Jeremia 33:3, kinderkerk lesie, nee, 4x4, verblij jou in die Here, herhaal, verblij jou, kinderkerk lesie, terwijl ons nie meer tyd het om iets te sê nie. High five, Romeine 5:5,
Het is die Heilige Geest waar die liefde van God in jou hart uitstort. Ons praat hier die hele hoofdstuk net oor die Heilige Geest. As hy sê, wie gaan jou skei van Godse liefde? Wie gaan jou skei van een intieme verhouding met God? Wat sê dit? Nie, wie gaan jou skei van die hel nie? Wie gaan jou skei van die veroordeling nie? Wie gaan jou skei van een intieme kwaliteit, passie verhouding met God nie? Niks, nie omstandighede, nie versoeking, nie intimidatie. Niks kan jou skei van een passievolle, intieme, energievolle verhouding met God. Want dit is liefde. Die passie wat hom gedryf het. Is jullie hier? En dis waarmee hy afsluit. Paulus aan die Romeine in hierdie hoofstuk. Niks kan jou skei. Niks kan van jou wegvat. Hierdie kwaliteit, passievolle, energievolle verhouding met God. En moet my sis, mag dit so wees. Ek weet nie wat ek het genoem het nie, maar dan weer, noem ek het weer. Ek het een keer die prophetic counseling, wat julle nou weet wat ons doen, met 5 questions of 10 questions, as jy het gedoen het nie, nooi ek vir jou uit. Profetiese moet nie een kruits word nie, dit moet nie een trick word vir jou om nie by die Here uit te kom nie. Maar het moet een aanmoediging wees en een uitdaging wees om meer by God uit te kom. Amen. Maar in elk geval, hier soos hierdie een atheus, dit was vir my amazing, beteken om saam met die atheus hierdie goed te doen. En ek sê vir hierdie atheus, oor dat jy sê, dat is geen God nie, nou, daai God wat jy sê wat nie bestaan nie, 5 vrae in jou hart, bring het voor die Here, moet nie vir my sê nie, ek gaan by hierdie God wat jy sê wat nie bestaan nie, 5 antwoorde hoor. Maar het was meesterlik hoe die Here daai man het geantwoord het. En sy een vraag was, wat is daar wat groter is as God? Wat is die opperwese bo God? Wat is daar nou meer as die konsep van God? En die antwoord was, die liefde van God. En sy denk, wat? Ek besef, God het aan sy liefde onderwerp. En gesê, ek sal my seun gee, ek sal myself opoffer. My Godheid sal ek los, as gevolg van die liefde. En as gevolg van die liefde wat in hom gebrand het, het hy homself gegee. Mag dit so wees vir my en jou, dat ons onderwerp is aan die brandende liefde vir jou Vader, 'n brandende liefde vir jou koning en jou bruidegom, Jesus Christus. Dat hy liefde so in jou brand, soos wat 2 Korintiërs 5 sê, die mag die liefde jou dring, drijf, jy het een drijf, dit is nie die vrees, maar dit is die liefde wat jou drijf, dat ek verstaan, hier die Heilige Gees, wat kom en die drijf in jou sit, die passie in jou sit, die energie in jou sit, en dat niks jou kan skei van dit nie, mag dit ons deel wees in Jesus naam, amen, dankie jy my Vader, wie is wat jy doen? Ach, dankie vir die ontzaglike liefde. Dankie, Here, vir die genade oor elke man en vrou. Ach, Here, en ek bid dat jy vandag elke man en vrou wat jy is, wat gedrink kan word dier een recht en verkeerd, dier een godsdienstigheid, of dier een vrees, dier een performance, dier angstigheid. Ach, Here, kom maak ons vry. Kom maak ons vry, maar nie net vry nie, maar help ons dat ons die sigting sal verstaan hoe om in daardie plek te kom vir een kwaliteitverhouding met jy. Dis is ons begeerte vanmorgen, wat ons saam met boeties en sissies in die naam van die Here kies. Maar dankie Here, dat as ons dan na ons swak Here kyk, dat ons nie die veroordeling gaan vat nie, maar dat ons weet, die heilige Gees wat in ons woon, die Heilige Gees wat in ons woon, is so gereed, om ons te help te kom. En in te tree, soos Jesus, aan die rechterhand van die Vader, is hy hier op aarde ook, as intercessor, God as intercessor aan die rechterhand van die Vader, God as intercessor wat binnen my woon, die Heilige Gees. Dankie Here, ek bid het vir elke man en elke vrou in hierdie plek, dat hulle dit so sal beleef, in Jesus naam. Dankie dat jy dit net kom en jy dit doen. Dankie daarvoor in Jesus naam, amen.